Goeiedag julle, welkom by ons Wisdom Monday. Vandag bring ek vir julle ook 'n gedeelte wat die Heilige Gees weer rukkie terug met my gedeel het. En dit gaan oor appels en lere. Waarom gryp ons vir die boonste appels? As daar kleiner appels is wat voor ons hang, gaan daardie naby appels nie tog ook soet en ryp wees nie. As jy die naby appels pluk, sal die spasie oop wees vir elke groot ryp appel om reg voor jou te val en jy nie moeite hoef deur te gaan om daardie appel te bereik nie. Intussen sal ons eerder lere en stoele en trappe gaan haal en nader sleep, sukkel om op te klim by die regte plek vir daai juicy groot appel daarbo. In ons geloofspad ervaar ons dikwels hierdie pogings en moeite vir die groter opsie. Hoeveel stoele, trappe en lere het ons nie al nader gesleep, nader getrek, rondgedra, net om op 'n sekere hoogte te kom vir die appel daarbo nie. Terwyl die sagte, soet en ryp appels om ons op die grond lê, dit word bederf en natuur verwerk dit na afval toe. In geloof is die appels ons blessings, klein blessings wat beskikbaar is en bereikbaar is en reg vir die pluk en genoeg. Hierdie blessings is wel 'n beplande beproewing van dankbaarheid. Toon ons dankbaarheid in ons klein blessings. Let ons op daarna en sien ons dit raak. Soos jy die klein appels pluk en spasie maak vir die groot appels om op die regte tyd en oomblik los te breek van die tak af en perfeksionisties voor jou voete te val. Geen leer of trap of stoel, geen krag en energie, maar geduld en vertroue. Pluk en verwerk eers die naby appels in jou lewe. Gaan maak jou mandjie vol met hulle. As jy terugkom by die appelboom, gaan al die boonste appels reeds op die groen gras val en reg wees om net op te tel. So, leer om ons moet elkeen leer om dankbaar te wees vir dit wat ons het reeds, dit wat voor ons is, al is dit so klein dingetjie, maar om dankbaar te wees daarvoor. Maar ek wil vir julle 'n punchline gee. Prys die Here harder vir die dinge wat verkeerd loop in jou lewe. Glo my, ek het dit gedoen en dit het 'n shift gebring in my geestelike wêreld. Maar prys hom harder vir die dinge wat nie goed gaan in jou lewe nie, vir die vrot appels in jou lewe. Want die duiwel hou nie daarvan as ons die Here dien in alle omstandighede nie. So, leer om dankbaar te wees vir die appels wat voor jou is, vir die klein appeltjies op jou grond, op jou gras. Moenie 'n stoel of 'n leer of 'n ding gaan nader sleep, net vir daai geel of groen of rooi juicy appel daarbo nie. Maar wys dankbaarheid vir die kleintjies wat om jou is en wat bereikbaar is. Want die oomblik wat jy dit gaan doen, gaan daai groot blessings oor jou pad kom. En onthou, prys die Here harder as die dinge nie lekker gaan nie. Dit bring voorwaar 'n geestelike verandering in jou lewe. Mag julle almal 'n blessed en anointed dag verder hê.